Ons almal hier op aarde is op 'n pad, op 'n reis, 'n lewenspad wat op 'n bestemming gaan eindig waar die ewigheid gaan begin. Op hierdie pad wat ons reis, wil Christus hê ons moet aan hom gehoorsaam wees. En as ons aan hom gehoorsaam is, dan sal ons byvoorbeeld omgee vir my medemens. Ek sal lief wees vir my naaste. Ek sal as my naaste in nood is hom help. Want dit is wat Christus gedoen het toe hy op aarde geloop het. Omgegee vir mense, en hy wil hê ek moet presies dieselfde doen. Ons sal almal aankom by die bestemming, die ewigheid. Daar is net een van twee adresse waar ons gaan bly. Die een is die ewige dood en die ander een is die ewige lewe. By die ewige dood wag Satan vir ons met al sy dinge, en by die ewige lewe adres wag Christus vir ons. Hy het klaar die prys betaal, maar hy wil net hê ons moet sekere dinge vir hom doen, terwyl ons hom liefhet en terwyl ons hier op aarde op hierdie pad loop. Om vir my naaste om te gee beteken ook dat ek sekere dinge moet doen vir hom. Soos ek gesê het, jy moet hom help in nood, jy moet luister na hom, jy moet hoor, jy moet hom bystaan, maar jy moet hom ook vergewe. En jy moet ook bereid wees om na hom toe te gaan. As jy hom seer gemaak het, moet jy hom om vergifnis gaan vra.